Goeienaand en welkom by Op die Radar. Ek is Pieter de Klerk. Ons is besig om te gesels oor die reeks van Daniel. Nou, Daniel is 'n baie interessante boek. Dit is die sleutel wat omtrent al die eindtyd gebeure ontsluit. Nou, die vraag is, hoekom wil ek dan nou oor Daniel gesels? Daar is soveel ander dinge ook om te gesels. En ja, ek is haastig om by die ander ding ook uit te kom, want daar is soveel wat ek vir julle wil sê, wat lekker is, vaste spyse. Maar hoekom praat ek nou oor Daniel? Nou, om te weet waarheen die mensdom op pad is, moet 'n mens verstaan hoe ons daar gekom het. Ons kan nie in die duisternis rondtas nie, in die donkerte rondtas nie. Dit laat my dink aan 'n ou gesegde, en dit is, 'n volk sonder 'n verlede het geen toekoms nie. Wat beteken dit? Dit beteken as ons nie wortels het nie, as ons nie weet wat gebeur het in die verlede nie, dan kan ons nie versigtig wees vir sekere dinge in die toekoms nie. Dinge gebeur nou en in die toekoms en ons weet nie van die verlede nie, en daarom verstaan ons nie. Net so 'n volk, waarvan ons Afrikaners ook 'n volk is, weet ons, en ek praat nie van die jonger geslag nou, van waar af ons kom. En julle sien die situasie is, dit help nie vir enige persoon of entiteit of wat ook al, om die ouer geslag te probeer bearbei nie. Ons is te geset en ons weet ons het die kennis, so hulle val die kinders aan. Nou ons as ouers, leer ons kinders uit die woord uit, en uit ons agtergrond in ons verlede. So dit is hoekom ek hierdie ding aanbied, is dat ons 'n blik kan kry van wat gebeur het in die wêreld. En dat ons dan verstaan van waar af ons kom en waarna toe ons gaan. Nou die huidige wêreldsituasie is as gevolg van 1000 jare geskiedenis. Ja, dit kom oor 'n lang tydperk. En dit het begin by die Israel. Nou ek praat nou nie van Genesis nie, ek praat van die wêreldgeskiedenis sover ons nou aangaan met Daniel, né? Dit het begin by Israel. En dit gaan weer eindig met Israel. Julle sien dat dit Israel het gekom toe Jesus gekruisig het opgevaar. En toe begin die genade dispensasie. Nou dit kom op 'n einde ook, by die wederkoms van Jesus Christus. Maar dan het jy ook die tye van die nasies, wat begin het met Nebukadnesar. En dat gaan ook eindig met die wederkoms van Jesus. Nou mense verwar soms hierdie dinge van die genade dispensasie en die tye van die heidene of die tye van die nasies. Nee, hulle verwar dit. Dit is twee verskillende dinge. So, die een is, ons is nou in die genade dispensasie, maar nog steeds binne in die tye van die heidene nasies. Nou ja, ek wil net sê, ek praat oor Daniel, want hy het hierdie visies gekry en hy het dit neergepen. So, Israel, waar hy na gekyk het, hy het gekyk na, wat is die werking met die heidene nasies ten opsigte van Israel? Dis waaroor Daniel praat. Nou, Israel was van mees af, van die begin af was dit deel van God se plan. God het 'n plan met die mensdom gehad. En Israel was altyd die middelpunt daar. Daarom is die einde van die wêreld onlosmaaklik met die lot van Israel verwerf.
En dit is hoekom Satan so beklei, om Israel uit die prentjie uit te kry. En te sê, ons is nou die nuwe Israel. Ek het nou weer met iemand gepraat, wat vir ons is baie naby aan Israel. Hoe kan ek het stel? Die beloftes aan Israel is ons. Dit is nie. Israel as Israel God se volk. Nou kom ons kyk net vinnig na wat ek het al aan geraak, maar ek wil net vinnig daaraan raak. By die toring van Babel was daar net een lot mense, en dit was die heidene nasies. Daar was niks anders as heidene nasies by die toring van Babel. Toe breek God hierdie mense uitmekaar uit, verskillende tale, verskillende nasies, en hy stel die grense vas. Julle onthou dit, né? Daarna, toe roep hy vir Abraham, en hy verander sy naam na Abraham toe. En toe is daar twee groepe, die heidene nasies en Israel. Twee groepe. En dit is waar dit moes gebly het. Maar ons ken die geskiedenis, ons weet van die kruisiging en al die dinge. Toe verander hierdie twee na 3 toe. Die derde ene is die kerk. Nou hier praat ek nie van 'n gemeente nie, ek praat nie van denominasie nie, ek praat van die kerk van Jesus Christus. En is ook hier waar mense te mekaar raak. Want in hierdie kerk kan Jood, Griek en wat ook al deel vorm van die eklesia, die uitverkorenes van Jesus Christus, die bruid van Christus. So met ander woorde, nou het jy gehad, die heidene nasies, Israel en die kerk. Dat die kerk het bestaan uit 'n samevoeging van gereddes uit Israel en die nasies, die heidene nasies. Dit het die kerk opgemaak. Nou, wat mense nou hierso te mekaar raak, en dit is hoekom ek sê, mense ons moet teruggaan na die woord toe vir elke ding. Die kerk word weggeneem op 'n stadium. Die kerk is die genade dispensasie. So die kerk gaan weggeneem word. Dit is wat genoem word die wegraping. Dit is daar wat hulle sê, Jesus kom tot in die lig. En ons gaan hom tegemoet in die lig. Die tweede is die wederkoms wanneer hy sy voet op die olyfberg sit. Ook twee verskillende gebeure. Want julle sien, kom ek so praat van wanneer dit gaan plaasvind. Ek het gepraat oor die wegraping, so ek gaan nie daaroor praat nie, maar net om te sê, die mense wat sê die wegraping vind in die middel plaas en dan by einde plaas en al hierdie dinge, hulle verstaan nie die retoriek en die inwerking van Israel in hierdie situasie nie. Want die kerk was nooit bestem om gestraf te word nie. Onthou ek dis ons gaan daaroor praat. Daar was 40 jaarweke, 39 is klaar, daar's 1 oor en die 1 is die groot verdrukking. En deur die groot verdrukking gaan die heidene nasies in Israel, maar nie die kerk nie. Die kerk is nie deel van die groot verdrukking nie. Nou daarom moet die kerk weggeneem word voor die groot verdrukking. Nou, Israel is baie anders as enige ander nasie of volk op aarde. Het julle geweet dat haar geskiedenis, Israels geskiedenis, is basies die profeseë wat geskryf is, vooruit geskryf is wat met daar gaan gebeur. Ja, onthou, Israel is die middelpunt. As jy 'n wiel vat, dan het jy in die middel, het jy soos wat noem mense, 'n bush. Alles draai om daardie dingetjie. Hoe groter die wiel, hoe verder skring hy uit en hoe verder gaan dit aan. Maar Israel is die middelpunt van alles. Sonder Israel is daar niks. En die Bybel sê dit vir ons oor en oor. Nou, wat my hartseer is, dat so baie van mense, steur hulle nie eers vandag meer aan die lot van Israel nie.
Ja, hulle steur hulle nie daarin nie. Hulle neem selfs kant vir die Palestynë. Hulle sal eerder Israel in die grond intrap en aan die Palestynë se kant wees, eerder as om by God se volk te staan. En dan sê ek, en ek bly dit sê, dan wil ons as Afrikaners skree, God help ons, red ons. Maar ons vertrap sy volk. Ja, ons vertrap sy volk. Ek is 100% vir Israel, want my Bybel sê het my, ek moet dit wees. Nou, jy weet, sommige draai selfs sê van ons mense draai om hulle rug op haar. Dit bied hierdie vyande van Israel, wat haar wil vernietig, om haar aan te val. En ons verlustig ons daarin, sonder dat ons besef, dat Jesus en God het gesê, nooit sal Israel weer oorwin word nie. Nooit. Nooit. Ja, hulle gaan doodgemaak word, 2/3 van hulle gaan sterf in die groot verdrukking. Net 1/3 gaan uitkom. Maar as land gaan hulle nooit weer oorwin word nie. So die wat so lekker kry, dat Israel pak slaag kry, of by die VN aangekla word, weet net dit, jy praat teen God. Nou ja, kom ons kyk. Met die totstandkoming, jy weet, in 1948 het Israel weer 'n staat geword, 'n profesie wat vervul is, dat ek nie nou gaan opgaan nie. So, met dit het die wêreld se horlosie begin om die laaste paar minute af te tik van ons tyd. Nou, hierdie word aftik van tyd. Dit word gekenmerk, kan ek maar so stel, deur 'n reeks gebeure wat in vervulling moet gaan en eers om te gaan. Nou kom ons terug by die boek van Daniel. Die boek van Daniel gee die gebeure baie noukeurig na mense. Maar ek bedoel baie noukeurig. Nou vanaand begin ek 'n bietjie gesels oor die 4 gediertes van Daniel se visie. Maar voor ons daarby begin, kom ons kyk gou net weer na die Nebukadneser se droom van die groot beeld, want julle weet, al hierdie profesieë met wat te doen het met die geskiedenis van Israel en die wêreld tot die wederkoms van Jesus en selfs daarna, het begin en het sy beginpunt by hierdie beeld wat Nebukadneser gesien het en wat Daniel uitgelê het. So kom ons lees net gou weer vandag, Daniel 2:31. U, o koning, het 'n gesig gehad. Kyk, daar was 'n groot beeld. Hierdie beeld was hoog en sy glans was buitengewoon. Dit het voor u gestaan en sy voorkoms was vreeslik. Nou hierdie woord vreeslik, hou dit in gedagte, hoor, sluit dit bietjie toe. Nou, ek gaan net weer daarna verwys. Wat die beeld betref, sê Daniel nou aan Nebukadneser, sy hoof was van goeie goud, sy bors en sy arms van silwer, sy buik en sy lendene van koper, sy bene van yster, sy voete gedeeltelik van yster en gedeeltelik van klei. Nou, hierso het ons nou hierdie beeld met 4 verskillende metale wat afgaan. Nou, onthou wat ek gesê het, die verskillende metale, verteenwoordig verskillende nasies. Maar die volgende punt is, jy kry die situasie van goud as bo. Dan silwer, wat die ander wat nou hom vervang, is van 'n mindere metaal. Brons is weer swakker as silwer. En yster weer, as baie goedkoper metaal, hy is minder werd en al die dinge as 'n koper. So elke metaal wat afgekom het van swakker kwaliteit gewees. So ek noem dit maar net sodat ons nou hierdie dinge in gedagte kan hou, want ek gaan net weer aansluit
by die 4 diere van Daniel. So ek gee net nou eers 'n bietjie die fondasie. Nou, Daniel het 3 visies gehad. Drome en visies, maar ek gaan net visies gebruik, in elk geval drome en visies. Okay. So, Daniel het 3 visies gehad. Hy het een aand gaan slaap en hy het 3 visies gehad. So die visie was die eerste ene van 4 wilde diere. Wilde diere. Die visie van 'n oordeeltoneel en die visie van die seun van die mens wat ontvangs neem van die koninkryk. Wat interessant is hierso, en dit is hoekom 'n mens weer eens, ek bly dit ophamer, mens moet die woord bestudeer, want hier kom valsheid in as jy dit nie doen nie. Kom ons kyk na wat net vinnig. 1. Die visie van die 4 diere. Dit gebeur op aarde. Dit gebeur op aarde. Dan die visie van die oordeeltoneel. Dit is in die hemel, dit is in die bema. En dan die 3de ene wat daarna gebeur, is die seun van die mens wat ontvangs neem van die koninkryk. Nou, baie mense raak weer mekaar hier, dan sê hulle nee, maar daar is niks in die hemel nie, daar is nie 'n bruiloft nie, dit word op aarde, dit vind op aarde plaas, en hulle raak deur mekaar. Hulle raak deur mekaar op verskillende tye wat dinge moet plaasvind, terwyl die Bybel is so dood eenvoudig. Eers die wilde diere, die aardse geskiedenis. Dan 2, die oordeeltoneel wat die hemelse, die bema oordeel voorgee, in die bruiloft van die lam. En dan die 3de ene, kom Jesus aarde toe. Anders sou nommer 3 eintlik nommer 2 gewees het, as hierdie mense se sienings korrek is. Maar dat baie ander voorbeelde, ek noem dit net iets wat baie interessant vir my is, en hoe skerp die woord op elke puntjie is. Nou goed, kom ons begin net so 'n bietjie kyk na hierdie 4 gediertes. Wat dadelik opval, is ooreenkomste tussen Nebukadneser se droom, en soos ons nou sal sien, Daniel se visies van die 4 gediertes. Die 2 is gekoppel aan mekaar. Elke metaal in Nebukadneser se droom, wil ek net sê kom ooreen met 'n dier in Daniel se visie. So die onthou, die 4 is goud, silwer, brons en yster. Nou ja, nou kan daar gevra word, nou maar hoekom het daar dan nou 'n herhaling van dieselfde openbaring, dieselfde visie of dieselfde profesie? Nebukadneser het ons nou gekry. En ek het laasweek net so vinnig daaraan geraak. Nebukadneser het ons nou gekry, so dit is ons nou neergeskryf en is alles soos nou klaar. Nou, die mens, en God sien situasies anders, onthou dit. God is nie 'n speelding nie. God is nie 'n slaaf nie. Ons klap nie ons vingers en hy spring nie. God is soewerein. Hy is verhewe bo alles, maar hy het ons so lief, dat hy sy eniggebore seun gegee het vir ons. Maar dit meen nie, hy het nie, buig sy nie voor ons en ons wil en ons begeertes nie. Ons buig ons nie voor hom. Goed. Jy weet die mens, al wat ons sien is die vlees, rykdom, majesteit, krag, egos, narcisme. Ons is die beste. Dis soos ons onsself sien. En dit is, maar God vir ons wys, dit is nie so nie. Daarom elke ryk wat gekom het swakker gevaar. Die mense wat sê ons groei na heerlikheid toe. Nee, dis nie waar nie. Hier is weer 'n voorbeeld. Die mens versleg. Jy as mens het God nodig om by te kom, om 'n heerlike lewe te lei en 'n ewige lewe te beerwe. Want ons as mens se karakter versleg. En dis soos presies hoe God ons sien. God sien ons as wilde diere.
Kyk 'n bietjie na die nasies om julle. Hoe die wreedheid wat daar uitkom. Die onmenslikheid wat daar uitkom. En nou praat ek nie net van Suid-Afrika, ek praat van wêreldwyd. Hoe min respek het een persoon vir 'n ander persoon se lewe. En nie net dit nie, die manier waarop mense net vermoor en doodgemaak word. Die wreedheid van die mens. En dit is soos God die nasies sien. Ek sê nie vir jou nie. Asseblief luisteraar. Ek sê nie God sien jou so nie. Ek sê God sien die nasies so. En uit die nasies trek hy sy bruid. So jy is nie deel meer van die heidene nasies nie. Jy is nou deel van die kerk, die eklesia, die uitverkorenes van Jesus Christus. 'n Groot verskil, mense, hoor. So, God sien die mense in die nasies as diere. Nou, die volgende diere word in Daniel se visie gesien. Die leeu, die beer, die luiperd, en dan 'n vierde dier waar daar geen so dier op aarde bestaan nie. Nou, wat doen 'n leeu? 'n Leeu verskeur en verorber. Dit wat hy doen. Hy sterk, hy word beskou as die koning van die diere. Nou ja, die beer, wat doen 'n beer? Hy vergrys. Hy het baie krag, hy vergrys jou. 'n Luiperd? Wel, 'n luiperd bespring sy slagoffer. Nou ja, soos ek sê, die vierde ene is die een van yster, en daar bestaan nie so dier nie. Nou, onbewuslik, net om julle te wys, hoe die nasies onbewuslik ook maar bevestig hoe God mens sien van die nasies sien as wilde diere. Kyk ons 'n bietjie na die alle nasionale embleme. Jy weet die Britse leeu, hy was baie sterk, né? Die Russiese beer, die Amerikaanse arend, die Chinese draak, die Persiese ram, Makedoniese bok, en so ver. Nou, net weer vir interessantheid, ons sien die Chinese die draak, maar so het Dan, een van die oorspronklike 12 stamme van Israel, ook die draak op sy vlaag gehad. En daar is 'n hele paar lande wat vandag die draak op hulle vlaag het. Nou, dit is 'n baie interessante storie van Dan en hoe hy getrek het en waar hy vandag sy nastate is, maar nou ja, dit is net interessant. Ek het nie tyd gaan voor nou nie, maar ja, dit is baie interessant. Nou, dan is hierdie, ek kan amper sê die visie van wilde diere, wat aan Daniel gegee is moontlik om hom bykomstige inligting te gee. En die identifisering van die tye van die heidene. Jy weet, ek glo nie God het op daai stadium bereid gewees om vir die heidene, soos konings Nebukadneser, hierdie inligting gegee nie. En ek glo Daniel op daai stadium was miskien 'n bietjie jong, om nou al hierdie inligting te ontvang. En daarom het God dit nie eens vir hom op daai stadium gegee nie. God het net vir Daniel en vir Nebukadneser die breë raamwerk gegee. En nou begin God hierdie raamwerk invul. Nou, julle moet onthou, né, ons het gepraat daaroor, hierdie droom van Daniel is 62 jaar later as die droom wat Nebukadneser gehad het. Nou, kom ons kyk, die eerste dier. Nou, Daniel 7:4 sê, die eerste was soos 'n leeu, en hy het vlerkig van 'n arend gehad. Ek het bly kyk, totdat sy vlerke uitgeruk is, en dit van die grond opgehef
en soos 'n mens op 2 voete neergesit is, en daarna aan 'n mensehart gegee is. Nou interessant hierso, hy het vlerke gehad, en is uitgeruk. Dan is hy van die grond opgehef, en soos 'n mens op 2 voete neergesit, en daarna 'n mensehart gegee. Nou hierso, net in hierdie teksvers, is daar soveel. Kom ons kyk nou, kom ons gaan eers. Nou wie sal hierdie ryk wees? Van wie word hier gepraat? Nou, die leeu was die dier waarmee Babylon destyds geassosieer is. Maar kom ons gaan kyk en maak seker. Want ons moet altyd seker maak, jy weet, dat is maklik om stellings te maak. Maar in die woord moet jy die bewyse kry. So kom ons maak seker. Daar staan, vandag, nou op hierdie stadium, staan daar 'n reuse, swart, basalt leeu, in die binnehof van die oorspronklike Babel, se koning se paleis. Julle weet mos, is nou Babyloniese bietjie herbou. Nou daai leeu staan nou in die binnehof. Daar is ook verdere bewyse dat leeu's in Babylon aangehou is. En so word die Babylon deur 'n leeu voorgestel. Net interessant, die leeu's speel 'n belangrike rol self, toe Daniel in die leeukuil gegooi is. Hulle sien so pas hierdie stukkies soos 'n legkaart in mekaar. Nou goed, kom ons gaan terug net na die teksvers voor ek aangaan. Die eerste was soos 'n leeu en hy het vlerke van 'n arend gehad. Ek het bly kyk totdat sy vlerke uitgeruk is. Nou, hoe is sy vlerke uitgeruk? Ek het nie hieroor gepraat in hierdie reeks nie, want dit is nie werklik ter sake nie, maar onthou, Nebukadneser het homself opgehef, hy het groot geword en God het hom toe vir 7 jaar saam met diere laat wy. Met ander woorde, hy het sy vlerke uitgeruk. Toe sê, en ek het hom van die grond af opgehef, met ander woorde, na 7 jaar, het hy Nebukadneser weer laat opstaan op sy agtervoete, terwyl hy vir die 7 jaar op 4 voete was. Of 2 hande en 2 knieë, as ons tegnies wil wees. Maar na 7 jaar het God hom opgehef, en het hom op sy voete laat staan, en het hy hom 'n sagter hart gegee. Het hy weer van hom 'n mens gemaak, en nie, soos hy geglo het, en ek praat hier van Nebukadneser, dat hy 'n God was nie. Jy sien, God laat geen ander gode voor sy aangesig nie. God is 'n jaloerse God. So, ek wou net dit genoem, as jy my so kyk na hierdie tekste, dan mis 'n mens so baie, omdat jy vinnig oor dit lees en nie dink en dit bepeins nie. Nou, net nog 'n bewys van hierdie leeustorie. Vanaf die Ishtar-poort in Babylon, het die oorspronklik die prosesie weg. So was soos 'n pad, soos 'n wandellaan. So vir 1,5 kilometer deur die stad geloop. Nou, wat interessant is dat die mure aan weerskante van die weg, onthou 1,5 kilometer, was met leeu's gedekoreer. Argeoloë wat nou altyd opgrawings maak, en hulle is so belangrik om die Bybel so waar te bewys, nee. Argeoloë het baie van hierdie pragtige geglaseerde teëls na museums reg oor die wêreld geneem, en dit daar gaan uitstal, wat vandag nog bewaar word. So hierdie leeu's, hierdie lang gang, weg, pad, was met hierdie geglaseerde teëls van leeu's op die mure gewees. Dit sê mos, vir die leeu was baie belangrik vir Babylon. Nou ja, wanneer 'n mens Bybelstudies doen, en ek kom altyd terug na hierdie punt toe, moet jy dit deeglik doen. So ek wou 'n bietjie weet of daar op ander plekke in die Bybel ook is, waar daar van Babel gepraat word, op Babylon as leeu. En ek het hier gaan soek en rondkrap, en
Toe kom ek op Jeremia. Jeremia 4:7 sê, 'n leeu het opgekom uit sy bos, en 'n verderwer van die nasies het weggetrek. Uitgegaan uit sy plek om jou land 'n woesternij te maak. Jou stede sal verwoes word, sonder inwoners. So nou voel die mense amper weer meer gerus, né? Jy begin sien, hoe kom hulle? Jeremia vergelyk die magtige Babyloniese ryk met 'n leeu. En hierdie leeu kom uit 'n bos en het Juda verslaan. Maar ook Jeremia 50:17. En hier sien nou kom Israel, en hulle is soos God werk. In die begin praat hy van jou nasies het weggetrek en uitgaan en om jou land. Nou noem hy nie die land hierso nie. Maar nou kom maar Jeremia 50:17 en sê, Israel is 'n rondgejaagde skaap waar die leeu's weggedryf het. Eers het die koning van Assur hom opgeëet. En nou ten laaste het Nebukadneser, die koning van die Babel, sy gebeente afgeknag. Nou, as jy hierdie twee tekste by mekaar begin bring, dan sien jy weer eens die ou manier van die Bybel verklaar die Bybel. Jy kan nie net een teksvers vat en dan 'n ander een is om net byvoeg om jou te pas nie. Hier het ek twee tekste nou van Jeremia gegee. Die een identifiseer 'n situasie en die ander identifiseer die lande. En dit sê vir ons, dood eenvoudig, dat ons moet ons tyd wy om God se plan vir die mens te verstaan. Onthou wat ek in die begin gesê het. As ons nie weet van waar af ons kom nie, hoe kan ons weet waarheen ons gaan? Ons het geen fondasie wat ons op te bou nie, van waarheen ons gaan nie. Want ons verstaan nie van waar af ons kom nie. En dit is hoekom die Bybel daar is. Dit is hoekom God die woord vir ons gegee het. Van Genesis tot Openbaring. Nie net 'n sekere boek nie. Nou ja, nou sê hy, maar die Babyloniese leeu, sal nie vir altyd regeer nie. Dit het gekom tot by Belshazzar, en van daar af het Babylon uitgewis geraak. Nou ja, toe Babylon Juda verower het dit met spoed gedoen. Die vlerke, met spoed gedoen. Hulle het spoed gehad, en hulle het krag gehad, en hulle het majesteit gehad, hulle was groot, hulle was statig, as ek het so mag noem. Daarna het Babylon meer rustig geraak, nadat hulle Juda oorwin het. En op die ou einde, as julle kan onthou, het Belshazzar verval in brassery en van die leeu met daai vlerke verander in 'n jammerbaardige koning. En dit is, daar waar die vinger teen die muur gekom het ook, te lig gevind, julle weet, geweeg en te lig gevind, en kort daarna sy oorweldig en gedood deur die Mede en Perse. So, dit is die verhaal van die leeu, die goue hoof, wat oorweldig is deur 'n mindere metaal. Weer net hierso uitwys, hierdie goed is deur Daniel geskryf, lank voor dit gebeur het. Baie lank voor dit gebeur het. Nou goed, kom ons gaan kyk 'n bietjie na die tweede dier. Nou, die tweede dier was soos 'n beer. Nou, die beer is die sterkste dier na die leeu, onthou dit. En bekend vir sy gulsigheid en vraatsig. Maar wat opvallend is van 'n beer, hy het nie die ratsheid en die majesteit van 'n leeu nie. As 'n mens kyk na 'n beer, hy is stadig in sy bewegings.
En hy bereik gewoonlik sy doel met brute krag. Met ander woorde, hy's 'n kragtige beer, maar hy staar. So hy moet aan hierdie wat sal ek dit noem? Hierdie uitnemende geweld krag gebruik om sy vyande te oorwin. Nou, hierdie is die tweede metaal van silwer. Met 2 arms, onthou 2 arms, wat Daniel gesien het. Die tweede dier, wat Daniel uit die see sien opkom, lyk soos 'n beer. Nou, watter metaal, dan kan julle onthou, het op die goud van die beeld gevolg. Kan julle vinnig onthou? Dit was silwer. Wie stel dit voor? Die Mede-Persiese ryk. Mede en Perse. Media, Persië. Sien julle nou die 2 arms? Die bors is silwer en die 2 arms is silwer. So daar's 2 arms. 'n regterarm en 'n linkerarm. Luister wat die profeet oor die beer sê. Kyk, 'n ander dier, 'n tweede, het gelyk soos 'n beer en is aan die een kant opgerig, met ander woorde, een kant is hoër as die ander kant, en 3 ribbes was in sy bek, tussen sy tande. En so het hulle vir hom gesê, staan op, eet baie vleis. Nou die Bybel is, ek kan sê, fantasties akkuraat. Nie net akkuraat nie, hy is fantasties akkuraat. Dit is ongelooflik hoe hierdie dinge in mekaar steek, en hoe Daniel hierdie dinge neergepen het, né? Hoe het hy geweet van 'n beer en aan die 3 goed in sy bek en so aan? Nou, gedurende die 9de, 8de en 7de eeu voor Christus, onthou aan voor Christus, beweeg ons agteruit. Die 8ste eeu was voor die 7de eeu, die 7de eeu was voor die 6de eeu. Ons natuurlik is andersom. Nou ja, gedurende die 9de, 8ste en 7de eeu voor Christus was die Meders so 'n magtige beskawing dat hulle 'n bedreiging vir die Assiriërs was. Maar in die 6de eeu voor Christus het die Persiese koninkryk onder aanvoering van Kores, die Mediaan, verslaan. Nou onthou julle, Kores word ook in die Bybel genoem, byname. Hoe Daniel het geweet, as dit nie van God afkom nie. Nou ja, daarna, nadat Kores die Meders verslaan het hulle nou nie nasie, maar een koalisie geword, as ek dit amper so kan stel. Daarna die 2 'n nuwe Mede-Persiese koninkryk saamgesmelt. Nou kom ons gaan kyk wat sê Ester. Ester 1 sê, in die dae van Ahasveros, dit is die Ahasveros wat geregeer het van Indië van Indië af tot by kus, 127 provinsies. In die dae, toe koning Ahasveros op sy koninklike troon in die vesting Susan gesit het, in die 3de jaar van sy regering het hy 'n maaltyd berei vir al sy vorste en sy dienaars, en dan die leermag van Persië en Media, die vername manne en vorste van die provinsie, was voor hom. So hierso is 'n baie lekker leidraadjie. Wie word eerste genoem? Persië of Media? Onthou jy daai arm wat ek gesê het, die regterarm en linkerarm, en die profesie sê in die teksvers, die een was opgerig, met ander woorde, een was sterker, die een was die aanvallander een. Hier sê dit, Persië en Media, die vername manne. Nou ja, net interessant hoor. Kan jy nou nog onthou hoeveel ribbes was daar in die beer se bek? Kom, hoeveel bene was daar? 3. Dis korrek, ja. Nou in die natuur
sal hierdie verskynsel daarop dui dat hierdie leeu, of ten minste hierdie beer, ander diere opgevreet het. Dit is wat ek ons nou sê, jy weet, as het in die taalland, jy het gebyt en gekou en gehap. Maar in die profetiese konteks beteken dit eintlik dat hy 3 koninkryke verslaan. Dan word hier sê Daniel, dat hierdie mede-perse, Persiese mede, gaan 3 volkere verslaan. Nou hierdie het gebeur voor Babylon tot val gekom het. So, die 3 bene in sy bek is das so, wie was hulle? Nou, daar's onlangs 'n stukkie aardewerk deur argeoloog opgegrawe. Die plek is in Sardis, in Anatolia, Turkye. Nou, Turkye natuurlik was vroeër jare Klein-Asië genoem. Nou, die geskiedenis sê vir ons dat Kores vir Lydia in 547 voor Christus verower het. Dis een van die 3 van die ribbes. Nou, wie is die tweede koninkryk wat die mede-perse verower het? Die aand van 12 Oktober 539 voor Christus, ja, Oktober, word Babylon die tweede been in daai 3 se bek. Toe het hy Babylon verslaan en natuurlik is Belshazzar gedroog. Nou wanneer ek so na hierdie dinge kyk, en ek ervaar hierdie dinge en ek ontdek hierdie dinge, dan is my natuurlik my hoofdoel om die vervulling van Bybelse profeseë na te gaan. So in 525 voor Christus verower die mede-persiese soldate die magtige Egipte. Die profesie van die 3de ribbebeen in die bek van die dier is vervul. So, die 3 ribbes is Lydia, Persië, ten minste Lydia, Babylon, en dan natuurlik die magtige ryk van Egipte. Nou, net interessant om weer eens, ek het baie dinge gesê, maar kom ons bewys dit meer, nee. Nou, in Daniel word die mede-persiese ryk deur 'n skaapram voorgestel. Nou, Daniel sê 8:20, die ram wat jy gesien het met die 2 horings. Nou, die 2 horings is die konings van die Meders en die Perse. Jy sien weer eens, 2 horings, nie net 1 horing, 2 horings. Hy het na die weste kant, na die noorde kant en na die suide gestoot. Dit wat Daniel nou sê. Weer eens onthou, hierdie is wat hy gesien het. Watter beskawings het in daardie rigtings gelê? Nou ja, Lydia was noord van Persië. Nou Babylon, wes, en Egipte, suid. Mense maak het julle nie opgewonde dat as mens hierdie dinge lees, en jy kry hierdie bevestiging van hoe korrek is die Bybel nie. Nou ja, daar is ook maar so 'n bietjie iets anders. Daar is situasie hulle 'n beer. Ek gee ook maar net so 'n bietjie so tussenin ietsie. Die beer, hulle is diere wat in bergagtige dele woon. Media was op 'n hoë plateau van die rand geleë. Nou, die rede, en dat is hier waar die interessantheid kom, die rede hoekom die Nebukadneser die hangende tuine van Babylon gebou het, was omdat sy vrou Amoja van Medea gekom het en het die pragtige berge van haar vaderland verlang.
sy kon nie aan die plat wêreld van Babylon gewoond raak nie. Wow, daar het ons dit, hoekom is die hangende tuine gebou? Vir 'n man wat lief was vir sy vrou, en alles vir haar sou doen, om haar tuis te laat voel. Sy het verlang na die geberge, na die skoonheid daarvan. Babylon het dit nie gehad nie. Maar Nebukadneser het gegaan, en hy het dit vir sy vrou gedoen. Dis pragtig, vir my is dit amper soos 'n liefdesverhaal. Nou net nog 'n interessante feite. Wie van julle kan Xerxes onthou? Nou, Xerxes is getroud uiteindelik met Kores se dogter. So het by mekaar uitgekom. Nou, ek wonder van julle of julle die rolprent 300 kan onthou. Xerxes was daarin, en dit was die aanval wat Xerxes hulle gedoen het teen die Grieke. Daar's 'n rolprent oor dit, en dit is net baie interessant dat uit hierdie situasie uitkom, die uitbeelding van dat Xerxes het nie enigiets gevoel om sy massas te gebruik, om te offer, as ek het so mag stel, om sy doelwit te bereik nie. Nou ja, die geskiedenis sê vir ons dat Xerxes se ekspedisie teen Griekeland, wat ek nou van praat, van hierdie 300, die rolprent 300 handel maar meestal oor hierdie eerste ekspedisie. Het hy 'n leer van 2,5 miljoen manne gehad. 2,5 miljoen manne was aan sy leer. Onthou wat ek sê, die beer oorweldig met krag. So, dit was dus duidelik en maklik om te sien wat die beweging van hierdie enorme massas van soldate sou wees, verslind veel vlees. Jy wil, dit is nie net bloot in die vorm van kos nie. Jy weet, die Bybel praat nie net dood eenvoudig so nie. Hy sê elke ding met 'n doel. En daarom is dit deur die dood, deur blootstelling en siektes en in die gevegte. Kan julle julleself voorstel, 2,5 miljoen mense. Dan moet julle nog onthou dat agter hierdie leers het daar altyd karavane gekom. Van die vrouens en die kinders en die kos en al die dinge. Hoeveel voedsel moes daar nie gewees het? Ne? As 'n soldaat gewond is, was daar van behandeling. 2,5 miljoen. Dit is 'n onsaglike gesag. En dit is hoekom die Mede-Perse word gesien as 'n beer, want hy oorweldig alles. Hy's gulsig, hy verslind alles. Nou, die kant van die beer wat opgewek is, onthou julle wat ek bo genoem het. Dit is wat hy wek op net voordat hy aanval. Met ander woorde, hy lig sy arm, hy is die sterke kant. Dit verteenwoordig Persië. Want hy was die sterkste. Persië was die sterkste van die twee, Mede en Perse. En hy was ook die mees aggressiewe. En daarom is Persië die regterarm van hierdie dier. So, die derde dier, kom ons kyk nou. Kan julle onthou hoeveel vlerke die leeu gehad? 2. Waarvoor staan vlerke? Spoed. Dit is van spoed. Daniel sien hoe die derde dier, soos 'n luiperd sy verskyning maak uit die see van die volkere. Aha, die see van die volkere. Weereens bewys. Pleks van 2 vlerke het hierdie luiperd 4. Met ander woorde, hierdie moondheid gaan die wêreld met geweldige spoed verower. So kom ons lees 'n bietjie wat skryf die Bybel oor hom. Ek gaan amper uit tyd hardloop. Daniel 7:6. Daarna het ek gesien, en kyk, daar was 'n ander een soos 'n luiperd,
En dit het 4 vlerke van 'n voël op sy rug gehad. Ook het die dier 4 koppe gehad. En aan hom is heerskappy gegee. Nou, wat interessant is hierso, nou was 'n luiperd, hy bespring, hy het 4 vlerke gehad, hy het ook 4 koppe gehad, en dan heerskappy is aan hom gegee. So kom ons kyk. Hoe gaan ons vasstel, dink julle wie die derde dier van die koninkryk is? Nou ja, ons moet die derde dier koninkryk aan die derde metaal koninkryk van die beeld vergelyk. Kan nie onthou wat dit die koper koninkryk is? Wie is die koninkryk? Koper koninkryk? Die Grieke. Ja, Grieke. So kom ons kontroleer nou die spoedaspek van die Griekse wêreldverowering. So 'n bietjie vlugtig met Daniel se visioen van die bokram. Ek het die ram sien stoot na die weste en na die noorde en na die suide. En al die diere kon voor hom nie stand hou nie, en daar was niemand wat uit sy mag gered het nie. Maar hy het gedoen net wat hy wou, en het magtig geword. Nou ja, julle is reg, Daniel verwys hier na die Mede en Perse. Nou, gaan jy sê, maar ons het ons nou klaar behandel. Ja, ek kom maar net terug na dit toe, net om julle te wys. Nou sê hy, terwyl Daniel nog kyk na die magtige Mede en Perse, sien hy iets anders. En hierdie iets anders gaan ek volgende week verder met julle bespreek. Want hierdie is so interessant dat ek wil dit nie jaag nie. So ek hoop dat julle gaan volgende week ook weer by my aansluit. Dat ons kan kyk wat is hierdie iets anders. Ek wil net hierdie laaste paar minute wat ek het met julle gesels. Die gesels wat ek wil doen is dood eenvoudig dat ons gaan so baie dinge wat hier in Suid-Afrika gebeur, so baie dinge wat wêreldwyd gebeur, dat ons verstaan soms nie God se doel in ons lewe nie. God se doel is dood eenvoudig om te kyk of ons gered kan word. Wat ek daarmee bedoel, is dood eenvoudig dat die kruis was daar geplaas vir ons. Maar ons wil net fokus op die kruis, en ek sê nie dis verkeerd nie, ek moet nou versigtig wees wat ek sê. Maar die kruis is een faset van God se plan vir die mens. Een faset. Daar is soveel ander fasette. En daardie fasette is om diensbaar te wees vir God. Dit meen nie net as jy gered is, moet jy net gaan stil sit nie. Jy moet borrel van God. Jy moet ander bereik. Ek meen nie jy moet mense gaan pla nie. Maar jy moet saai. Baie mense het 'n fantastiese bediening wat ek al opgetel het. Maar hulle weet nie wat om daarmee te doen nie. Want die kommunikasie is nie heeltemal reg nie. Daar is mense wat jou nodig het, liewe luisteraar. Daar's mense wat smag, net 'n bietjie aandag. Ons het ongelukkig die westerse situasie van, ons is baie individualisties. Solank dit goed gaan met my, gee ek nie om nie. Maar die oomblik wanneer dit moeilik gaan, dan wil ek roep tot God en dan wil ek jy ander met my help. Nou ek het wonderlike nuus. Die woord sê, kyk, die oes is ryp, maar die arbeiders is min.
En as ons bereid is om in sy lande te gaan oes, deur klein dingetjies te doen, nie groot dinge nie, dan sê hy, ek gaan jou beloon met 'n kroon. Met ander woorde, God is bereid om jou te beloon, om 'n siel na hom toe te laat kom. En dit is, en ek het dit in 'n vorige preek genoem, dit is waar die liedjie ook vanaf kom, moet ek gaan met leë hande. Moet ek so my Heer ontmoet, dan nie een siel gelei na Jesus, en dan niks te offer aan sy voet. Daai niks te offer aan sy voet, is die kroon wat hy jou gee, wat jy vir hom wil teruggee. Daai jou beloning is 'n kroon, maar moet jy gaan met leë hande. So ek wil julle bemoedig vandag, jaag daardie kroon na. Gaan, as jy 'n bietjie nog kan, gaan gesels met mensies in ouete huise. Reël iets sien, mense, daar is soveel wat gedoen kan word. Ja, maar ek is iemand wat kan uitgaan op mooi praat nie. Dan gaan jy op jou knie en bid vir daai mense. Bid vir hulle. Ja, daar's baie wat ons kan doen. Myne is, ek is nie iemand wat so kan uitgaan na ouete huise en daardie dinge nie. Hierdie is my, wat ek saai. Wat ek met julle gesels, om julle te help om te verstaan waarheen ons beweeg. En hoe waar die Bybel is, en hoe ontsaglik interessant die Bybel is. Hoe lewend hy is. So dit maak my opgewonde, en ek hoop dit maak julle opgewonde. Kom volgende week en luister saam met my. Dan gaan ek aangaan met hierdie gesprek, en dan gaan ek met die vierde dier ook, wat lyk soos geen ander dier op aarde nie, gesels. Tot dan, Maranatha, God seën julle deur hierdie week, en ons sien mekaar volgende week.